Goeienaand, baie welkom bij Vanaandse Bidtier. Dit is die laatste bidtier in ons gebed, ons vas en gebed, tydperk vir 21. Ons 21 dae van vas en gebed in 2021. Baie 21's. Maar baie welkom. Ons bid hierdie week as 'n slot. Bid ons vir ons gemeenskap. In ander woorde, waar jy bly, daar waar jy werk, daar waar jy skool gaan, daar waar jy kos koop, in jou omgewing, thuis, jou buurman, jou buurvrou. Dit is baie keer moeilik om vir mense naby jou te bid. Het is makkelijk om vir mense in die vreemde te bid. Ek kan enig iemand in die gemeente vragen om op te staan en een gebed te doen vir die onderdrukte kerk in China of in Vietnam of Korea of waar ook al. En menigte gaan sonder om te skroom bid. Effectief bid. Maar as jy vir jou buurman wil bid, dan sukkel 'n mens. Want jy weet, as jy vir jou buurman wil bid, as jy begin bid, dan sê die Heilige Gees vir jou, maar gaan praat met hom. Gaan praat met haar. En dan raak dit 'n bietjie, kan ek sê, naby aan die huis. Dan is ons 'n bietjie selfbewus. Ons is bewus van ons privaatheid. Ons is bewus van al hierdie, amper wil ek sê, nonsens rondom politieke korrektheid. Toe ek klein was, het my ouers gesorg dat ek bewus is van wat is goeie maniere. En ja, een mens poog om op daardie basis goeie maniere te handhaaf. Ons weet allemaal wat is slegte maniere. En ja, soms hak ons uit en soms verloor ons ons nie meer en vergeet ons die dinge wat ons geleer is. Maar vandagse politieke korrektheid gaan nie net oor goeie maniere nie. Dikwels het dit niks te doen met goeie maniere nie. Die mense wat dit handhaaf, die mense wat klem daarop lê, is dikwels glad nie eens gepla oor die sensitiviteit van mense vir wie hulle kwansuis beskerm of spesiale vergunning wil maak. Dit word maar net 'n eenvoudige manier om God se waarheid te onderdruk. Dit is nie polities korrek om te praat oor godsdienst nie. Jy weet nie, ou daar het later gesê by die werk, jy moet nie praat oor godsdienst nie, jy moet nie praat oor politiek nie. Jy kan vandag op enige plek praat oor politiek, jy kan praat oor jou span, jy kan praat oor enigszins, enig iets, behalwe godsdienst. En dan natuurlijk, jy kan praat oor ander godsdienste. Jy het een vrye reg om te praat oor die spirituele kant van ander godsdienste en baie mense sal ewig gewillig jou toelaat om daarop in te gaan. Maar wee jou as jy die Christen geloof wil nader, as jy opmerking wil maak, as jy durf om iets te sê soos Christus is die Here, of Christus is die enigste weg na die Vader, dan haal jy vir jou groot moeilikheid op jou hals. Dis polities korrekt. In ander woorde, om God te ignoreer, om God se versoeningsboodskap te ignoreer, is aanvaarde politieke korrektheid. Mag ek dan maar nooit polities korrekt wees nie. Ek lewe omdat Christus lewe. Omdat Christus vir my die prys betaal het, is daar 'n hoop. Is daar 'n uitnodiging? Is daar 'n skat om na uit te sien in die hemel? Is my bestemming die ewige lewe? As ek bly vashou aan my geloof in Christus en vertrou op God se genade, God se barmhartigheid, God se geregtigheid.
want in myself het ek niks om op te staan nie. In myself is my beste werke, soos vuil, smerige lappe in Godse teenwoordigheid. Jy sien, ons kan nie. Ons kan nie God behaag behalwe deur geloof nie. En ons kan niks doen om onszelf te red nie. Maak nie saak wat ek gee, hoeveel ek gee, waar ek gee nie. Dit gaan oor God en God alleen. God alleen is goed. God is altyd goed. Niemand behalwe God is goed nie. Het is my hartseer gewees om te verneem dat Ravi Zacharia, ek is een groot help van Ravi, ek geniet sy akademiese manier van waarheid proklameer, ek verniet sy suiwerheid van die woord, van dogma, maar het geval in sonde. So baie mense voor hom, en ook soos nog baie sal. Jy sien ons maak een fout om op mense staat te maak. En ons kyk na mense en ons hef mense op, ons stel hulle op een hoër vlak. En ja, ons het een hoër verwagting van mense wat so in die bediening staan. Ons verwag dat hulle moet recht kry wat ons nie kan recht kry nie. Maar hulle is mense met voete van klei. Hulle is mense soos ek en jy. Die woord sê, vervloek is hy wat vertrou op die arm van die vlees. Ons kan niks uit onszelf doen nie. Sy wil deur onszelf te gee as 'n lewendige, welgevallige offer vir die Here, ons liggaam te gee, as 'n offerande vir die Here, sê, Here, hier is ek. Neem my en gebruik my soos u wil. En as die Here jou begin gebruik, moenie enigszins iets daaraan koppel nie, behalwe dankbaarheid. Dankbaarheid dat die Here jou gebruik. Want jy weet ek, so net vergeet die liedjie van Don Francisco, waar hy sing van Balaam and the Donkey. Julle ken die woord van Balaam, die profeet wat gegaan het om Israel te vervloek, en die Here het vir hom gewaarsku en gesê, moenie. En omdat hy baie geld kon verdien, het hy sy donkie opgesaal en toe gaan hy. En toe wacht die engel van die Here daar om hom te onthoof met 'n vlammende swaard, maar hy kon nie die engel sien nie, maar die donkie het die engel gesien. En 'n paar keer het die donkie gebulk en oor die veld gehardloop en Balaam het kwaad geword. En toe hy die donkie begin slaan, toe begin die donkie praat. En donkie sê vir my, ek probeer net jou lewe red. En toe verskyn die engel, en toe sien hy die engel met die vlammende swaard, en toe val hy op sy gesig neer, en toe wil hy vreeslik om verskoning vra. Die punt wat Don Francisco in die liedjie maak, hy sê, die volgende keer as die Here jou gebruik, moenie 'n groot kop kry daaroor nie. Die Here kon net sowel die hond in jou buurman se tuin gebruik het, as jy nie beskikbaar is nie. So die feit dat die Here ons gebruik, maak ons niks besonder nie. God gebruik wie en wat hy wil, soos hy wil, vir God se heerlikheid alleen. Maar, hartseer is ons, as iemand soos Ravi val, maar kom dat ons net eenvoudig besef, dis 'n mens, soos ek en jy. Ons wil graag ons beste gesig voorsit. Ons skuil allemaal agter 'n masker, dikwels. Ek het al dikwels gesê dat as mense my so goed ken soos wat ek myself ken, sal hulle nie noodwendig van my hou nie. En as baie dinge wat ek in myself nog sien dat ek vers te kort val. Maar ek het 'n vertroue dat die werk wat Christus in my begin het, Christus gaan dit voltooi. En as ek dan vandag dit nie reg gekry het om te weet
of te wees wat Christus wil hê ek moet wees nie, dan bly my gebed dat ek hoop ek kry dit môre reg. Maar ek sal my vertroue op God plaas, elke dag, dag na dag. So bemoedig mekaar. En as iemand swaar kry, bemoedig die persoon. Gaan tel die persoon op, gaan help hulle op hulle voete en herstel hulle. Want ons gaan allemaal daar pad stap. Of ons dit nou wil glo of nie. Elkeen van ons struikel soms. Soms val ons. Die woord sê, en het is een skrif wat ek gedurig quoteer, want dit is voor my, dat ons moet altyd gereed wees om 'n antwoord te gee vir die hoop wat ons het. Dit is basies die lese van die, wat is die Afrikaanse woord vir een apologetic, apologeticus, klink so stom en so krom, maar mense soos Rabbi is mense wat die geloof verdedig. Die Engelse woord apologesia, dit klink so half asof ons apologie aanteken, asof verskoning aanteken. Dit is nie verskoning aanteken vir die evangelie nie, dit is om in die bresse te tree, om die evangelie, die waarheid van die evangelie te verkondig en te verdedig. Dit kom daarop neer om 'n antwoord te gee vir die hoop wat in jou is. Maar dan gaan dit verder, en ek dink sy staan in Petrus 3 vers 15. En ek dink dit is 2 Petrus, maar is nie 100% seker nie, maar dit is Petrus 3 vers 15, wat sê dit, wees altyd gereed om antwoord te gee vir die hoop wat in jou is, maar met vrees en bewe. Want behalwe vir Godse genade kon dit net sowel jy gewees het, wat daar gegaan het. Jy weet, as ons iemand sien wat 'n hawelose persoon is, iemand wat 'n dwelmverslaafde sien, is 'n persoon wat duidelik geval het of duidelik nie werklik staande kan bly nie. 'N persoon wat vir baie mense veragtelik lyk en deur baie mense verag word. Dan sê die Here, as jy antwoord wil gee vir die hoop wat in jou is, as so 'n persoon vir jou vra, hoekom is jy hoopvol? Hoekom is jy positief? Al gaan dit met jou sleg. Dan moet ons 'n antwoord gee met vrees en bewe. Met ander woorde, moenie jouself enigsins dink as beter as daardie persoon, net omdat jy die Here ken of in 'n plek staan waar jy bekend is aan God, of waar God homself aan jou openbaar het. Hy sê, want behalwe vir Godse genade, kon dit net sowel jy gewees het, met wie jy nou praat. So, ons moet ons gemeenskap aan die Here opdra in gebed, maar ons moet ook betrokke raak prakties. Dit is maklik om vir iemand te bid en te sê, en dis wat die Here ook sê, hy sê, dit help nie, jy bid vir iemand wat honger is en sê, mag die Here jou seën, mag jy vanavond 'n goeie bord kos kry, en ons stap weg en ons het die vermoë om vir daardie persoon iets te gee om te eet, maar al wat ons gedoen het is, ons het vir hom gebid. Dan het ons in werklikheid niks gedoen nie. Dit sal veel beter wees as ons dan liewers net en verder vir die persoon iets gee om te eet, of as hy geen klere het nie, gee vir hom iets om aan te trek, of as hy dors is, gee vir hom iets om te drink, of as hy nie dronk is, besoek hom. Want so openbaar ons die liefde van Christus. Kom ons bid saam. Dankie my God, dat U maak die verskil in ons lewe, U alleen. Ons het niks om op te roem, Here. En as ons iemand sien wat geval het, dan bewaar ons my God daarvan dat ons sou kritiseer of 'n oordeel uitspreek. Want ons het niks om op te roem nie. As dit met ons goed gaan, as ons op 'n goeie plek is in ons verhouding met U, Here, dan is dit niks om op te roem, behalwe om dankbaar te wees vir U genade. Want dit is U genade wat ons behou.
Dis die genade wat ons beschermt. Dis die genade wat ons dra. Dis die genade wat zorgt dat ons kan opstaan als ons struikel of zelfs als ons val. Want daarvoor, Heere Jezus, het u gekom en het u die prijs kom betaal. Mag ons dit nooit vergeet nie. Bewaar ons dan so, Heere. Gaan saam met elkeen wat in die bediening staan. Elkeen, my God, wat aangeraak word deur die Gees. Help ons, my God, om hulle rug toe te hou in gebed. Help ons, Heere, om die woord tydig en ontydig te deel. In waarheid, om met groot oprechtheid en bewustheid van die genade. Sien elkeen wat so na hierdie boodskap luister. Help ons, Heere, in die dae wat oorblij, tot hierdie naweek, tot ons weer by mekaar kan kom en saam kan vergader onder die woord. Dankie, Heere, in Jesus naam. Amen. Vrede vir julle. Shalom. Tot ziens.